AfriForum stel aan u ons 911 noodknoppie toep bekend in samenwerking met Response 24. Die AfriForum 911 noodknoppie toep is 'n gebruikersvriendelike, familiegeoriënteerde nooddienstetoep spesiaal ontwerp vir gebruikers se veiligheid as ook die van hul familie. Die AfriForum 911 noodknoppie toep kan op jou slimfoon afgelaai word deur middel van 'n maklike proses op die Google Play Store, die Apple App Store as ook op die Huawei App Gallery. 'n Enkele aanteken en registrasieskerm sal verskyn en na registrasie word 'n eenmalige PIN via SMS aan jou gestuur. Die AfriForum 911 noodknoppie ontbied gewapende reaksie en mediese nooddienste met die druk van 'n knoppie. GPS-identifisering van die ligging van waar die noodsein kom is akkuraat tot op 5 meter. Blitsvinnige reaksietye met die voldoende inligting word dan verkry op die foon oor die reaksiepersoneel. Die AfriForum 911 noodknoppie toep bied ook gratis voordele aan vir gebruikers en lede van AfriForum. Jy kan een gratis alarm vir gewapende reaksie en een vir 'n mediese noodgeval per maand vir jouself of een van maksimum 5 afhanklikes jou direkte familielede stuur. Afhanklikes kan ook namens jou waarskuwing stuur wanneer jy in nood verkeer. Jy kan geo-afgebakende gebiede skep om op hoogte te bly van wanneer jou familielede die gebiede binnegaan of verlaat. Jy sal kennisgewings ontvang selfs al is die toep toegemaak. Besoek gerus die Google Play Store, die Apple App Store en die Huawei App Gallery om die AfriForum 911 noodknoppie toep gratis af te laai en besoek ook AfriForum se 911 webblad by www.afriforum911.co.za vir meer inligting oor die toep.